Die volgende ewewig bestaan in suiwer water by 25 grade Celsius. By hierdie temperatuur is die pH gelyk aan 7 en die waterionisasiekonstante 1 × 10⁻⁻¹4. Die temperatuur van die water word nou na 90 grade Celsius verhoog. Watter een van die volgende is waar by die nuwe temperatuur? Die korrekte antwoord is B. Die konsentrasie van die hydronium-ione is gelyk aan die konsentrasie van die hidroksied-ione. By 25 grade Celsius gaan die konsentrasie van die hydronium-ione gelyk wees aan die konsentrasie van die hidroksied-ione. Hoekom sê ek so? Kyk na die reaksie. Ons begin met water en dan die verhouding waarin die hydronium-ione en die hidroksied-ione vorm is 1 tot 1. Met ander woorde, die konsentrasies moet in dieselfde verhouding toeneem of afneem. Dit is belangrik om hierdie vraag te kan beantwoord. So ons begin met die realiteit, naamlik dat die konsentrasie van die hydronium-ione gelyk is aan die konsentrasie van die hidroksied-ione by 25 grade Celsius. As ons kyk na delta H, dan sien ons dis groter as 0, dis positief. Met ander woorde, die voorwaartse reaksie is endotermies. En as ons nou die temperatuur verhoog, dan sal die endotermiese reaksie bevoordeel word, met ander woorde die voorwaartse reaksie. So as ons die temperatuur verhoog van 25 grade Celsius na 90 grade Celsius, dan gaan daar 'n toename wees in die opbrengs van die hydronium-ione as ook die hidroksied-ione. Maar wat is die verhouding? 2 tot 1 tot 1. So die hydronium-ione en die hidroksied-ione gaan in dieselfde verhouding toeneem. En dus sal die konsentrasie van die hydronium-ione steeds gelyk wees aan die konsentrasie van die hidroksied-ione ook by 'n hoër temperatuur. Kom ons kyk na ons ander opsies. A, die pH is gelyk aan 7. Nou, ons het reeds gesê, die voorwaartse reaksie is endotermies. Soos ons die temperatuur verhoog, is daar 'n toename in die hydronium-ioonkonsentrasie en jy weet dat pH is gelyk aan minus die log van die hydronium-ioonkonsentrasie. So 'n toename in die hydronium-ioonkonsentrasie lei tot 'n afname in die pH. So by 25 grade Celsius is my pH gelyk aan 7, maar by 90 grade Celsius gaan daardie pH onder 7 wees. Dit gaan effens suur wees. Met ander woorde, A is verkeerd. Dan kom ons by B. B is korrek. Ons het reeds gesê dat die verhouding tussen die hydronium-ione en die hidroksied-ione bly dieselfde, so daardie konsentrasies gaan gelyk bly aan mekaar. C is verkeerd, want onthou daar's 'n toename in die hydronium-ioonkonsentrasie as ook 'n toename in die hidroksied-ioonkonsentrasie. Met ander woorde, daar gaan 'n toename wees in daardie waarde, want die produk van daardie twee gaan toeneem. En dan D. D is ook verkeerd. Daardie konsentrasie is waar vir 'n situasie waar ons by 25 grade Celsius is. Die waarde gaan toeneem, met ander woorde D is ook verkeerd.